Goeiedag, het is lekker om weer met jou te gesels en vandag wil ek sommer by die deur inval en met jou gesels oor iets wat ek opgelet het en opgetel het in die tyd wat ons onszelf bevind het in hierdie krisistyd en dit is, mense het nie, is nie meer mense met inbos nie. Het jy al die gesegde gehoor? Wees een mens met inbos? Nou wat beteken dit? Dit beteken, mense met inbos het karakter, hulle is genuine, hulle is echt. En iets wat ek opgelet het, juist in hierdie krisistyd waar ons onszelf bevind het deur COVID-19, is dat baie van ons mense leef nie in die waarheid en met die waarheid nie. Ons is nie genuine met onszelf nie, ons is nie genuine met ander mense nie, ons is daar, is ook nie eens echt in ons werk nie, en, of met ons verhoudings, wat ons het met familie en vriende nie. En selfs die politici kom vir my voor, dat hulle mense is wat nie echt is nie. En God roep ons, God verwag vir ons, dat ons mense met inbos sal wees. En ek wil vandag bietjie met jou gesels oor die belangrikheid, juist as kind van God, dat ons mense met karakter sal wees, want, jy sien, dit is waarna toe God ons geroep het, om mense met karakter te wees, ons moet anders te wees, as die mense wat nie God ken nie. En, om inbos te wees, om een mens met inbos te wees, word nie tydens 'n krisis gevorm, soos nou waar die ons gegaan het nie, maar dit word in die storms van die lewe tentoongestel. Met ander woorde, ons getuienis, wanneer ons mense van inbos is, word nie gevorm wanneer ons in 'n krisistyd is nie. Dit is al reeds gevorm wanneer ons die storms gaan, sodat ander mense ons getuienis, ons ingeskakelheid by God, by Jesus Christus, kan raak sien en beleef in 'n tyd soos die. Die probleem is net, ons as mense, sê ons as mense van die waarheid, maar leef het nie. Ons maak al die beloftes baie keer aan God, en kom het nie na nie. En God is baie erg, dat ons werklik waar genuine sal wees, echt sal wees, met onszelf, met mense en met hom. Want in dit word daar verhoudings gebou, word daar karakter gebou, word Jesus Christus uitgestraal. Ek wil vir jou story vertel en dan gaan ons die gedeelte lees in die Bybel uit. Het jy al die story gehoor van Ananias en Safira? Reg in die begin toe die kerk, eerste kerk gemeente gestig was, net nadat Jesus Christus uit die dood het opgestaan het en hemel toe gegaan het, het hy vir die disippels opdrag gegee om uit te gaan en sy naam te verkondig en gemeentes te begin. En dit het hulle gedoen. En reg daar in een van die eerste gemeentes was hierdie mense en hulle het voorgekom as hierdie vroom mense en hulle het vir hulle allemaal vertel en wat hulle daai tyd gedoen het is, om alles te verkoop, en dit wat hulle verkoop het, die geld na die gemeente toe te bring, en die apostels, het dit dan uitgedeel, waar dit nodig was. So het Ananias en Safira, een stuk grond gehad en verkoop, en aan Petrus hulle die apostels gaan vertel dat, hulle die grond verkoop het, en dit die totaal en som geld is, maar wat nie die waarheid was nie, want hulle het die gedeelte al van terughou. En die Heilige Gees het dit aan Petrus geopenbaar en in die story, nadat dit sigtbaar geword het en aan die lig gekom het, het Ananias dood neergeval en Safira gaan soek om. En sy kom by Petrus, en Petrus sê toe vir en ek dit wil ek vir jou lees in Handelinge 5 vers 9. Waarom het julle twee saamgesweer
om die gees van die Here te toets. Hoekom toets jy God om net die waarheid te vertel nie? Net hier buiten die deur is die jongmans wat jou man begrawe het en hulle gaan jou ook uitdra. So dit is een geweldige belangrike aspect vooral in die eerste gemeente, want dit is daar waar Jesus Christus se naam gevestig is en uitgedra moet geword het en dit is nog steeds vandag net so belangrijk dat Jesus Christus se karakter suiwer en skoon deur ons lewens uitgedra word. Mense wat in waarheid leef is dus oop en bloot sigbaar en deursigtig, want dit word deur die Gees gedra. God hou nie daarvan dat ons geheime en agendas het wat ons wegsteek nie. Ons moet oop wees vir mense. Ons moet deursigtig wees vir mense sodat hulle deur ons lewens in ons lewens kan sien wat aangaan. Mense wat dus in die waarheid leef is mense wat so na aan God se hart is, want dan kan Jesus se karakter deur ons leef omdat hy die waarheid is. So wat ook al jy doen, wat ook al jy sê, leef met waarheid. Waar ook al jy beweeg, moet mense die eerlikheid, die genuinheid in jou lewe raak sien. Ek en jy moet so wees dat ons hele lewens uitkyk, hele lewensmanier van leef, dit wat ons praat, dit wat ons leef, die week sal wees in waarheid. Sodat Jesus se karakter, sodat mense Jesus elke keer wanneer hulle met ons te doen het, Jesus kan sien. Hulle moet nie wonder my wat se dodgy karakter ek nou te doen het nie. Hulle moet nie wonder, jy weet, hoe baie keer gebruik mense Christenskap om 'n goeie deel uit 'n besigheidstransaksie te kry, om mense se harte sag te maak. Ons moet nie sulke mense wees nie. Ons moet mense wees wat as ons sê dit is wat ons doen, dit sal doen. As ons mense is wat sê dis hoe ons lyk, dat dit is wie ons is. Jy kan nie iemand wees wat by die huis op 'n sekere manier leef en in die openbaar op 'n ander manier leef nie. Jy kan nie mens wees wat 'n sekere taal het waar jy by braaivleisvuur staan en praat op 'n sekere manier, maar wanneer jy tussen 'n ander groep mense is, anders praat nie. Ons moet konsekwent wees in hoe ons lewe, want ons moet mense wees van die waarheid. Paulus skryf in Efesiërs 6, waar hy skryf oor die wapenrusting, sê hy dan dat die waarheid soos 'n gordel is om jou middel. Dit hou ons geestelike klere in plek. As jy nie die waarheid het om jou middel wat jou klere in plek hou nie, gaan jou broek afval. Gaan jou hemd nie reg sit nie. Gaan jou klere ongemaklik wees, want jy moet dit in plek hou. En daarom moet ons die waarheid om God, wat Jesus Christus is, in ons lewens, sodat wanneer ons in beweging is, want jy beweeg met klere, jy gaan uit met klere, wanneer jy in beweging is, alles van jou in plek sal wees, en alles wat deel is, sal werk, want die wapenrusting
Sy kleren gaan nie werk, as die waarheid dit nie in plek hou nie. Onthou, ons word geken aan die karakter wat ons uitstraal. Jesus kom en hy sê hy, 'n boom word geken aan die vrugte wat hy dra. Hy het nie nodig om te sê dat hy vrugte het nie. Hy het ook nie nodig om te sê wat 'n tipe vrugte hy dra nie. Mense sal het sien in sy lewe. Mag ons mense wees van inpos wat die karakter van Christus deur ons lewe het. As ons sê ons is mense met Jesus in ons lewe, mag ons lewens van so aard wees dat mense nie my sal raak sien nie, maar Jesus se karakter, se waarheid deur my lewe sal leef. Ek wil jou aanmoedig. As jy dalk in hierdie tyd besef het dat jy nie genuine is die nou jouself en nie genuine is in met ander mense nie, nie genuine is in jou handel en jou doen en late nie. Is dit nie dalk tyd dat daar 'n verandering in jou lewe moet kom nie? Juist na ons in so 'n tydperk is waar ons gekonfronteer is in alle aspekte van die lewe, met onsself, met ander mense, met ons werk, met hoe ons kyk na die wêreld. Mag ons wees mense van inpas. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hierdie tyd aan U kan opdra en dat ons kan wees mense van inpas. U roep ons om mense van karakter te wees. As ons bely dat ons Jesus Christus ken, moet ons mense van karakter wees. Moet ons mense wees wat werklik waar Christus sal uitleef. Help ons om te verander waar ek tekort kom. Help ons om mense te wees soos wat U wil hê ons moet wees. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.